Hallo terug by Gesinskerk en vriende. Ek en Heunis 'n bietjie hier op Jakobsbaai, ons gaan 'n paar fotos vir julle aanstuur. Ons kom rus 'n bietjie hier vir die naweek. Ek wil graag so vir julle nooi om net so 'n bietjie saam te speel te beweeg te Kolossense. Ek kry so 'n bietjie koffie, wees rustig. Ons luister na 'n bietjie musiek, ek is nou terug by julle. Kom ons land eers toe so na hierdie besige week. Sien die heerlikheid van God se krag, hoor die dreuning van die see, laat die bome sing van blydskap, laat die nasies dit hoor. Sien die heerlikheid van God se krag, hoor die dreuning van die see, en hy kom op die aarde, en hy kom om te heers, en hy kom in sy majesteit, en hy kom om te heers. Van dag tot dag sal ek in my huis die Heer loof, van dag tot dag sal ek sy naam besef. As hy welkom terug, ons spandeer nou tyd hier, ons maak maar asof een van die huis in Jakobsbaan ons behoort, ek sit hier op 'n reëling hier, asof die plek in my behoort, ons het maar net so gehuur vir die aand, en terwyl ons hier is, gaan ons 'n bietjie vir julle in die Kolossense neem. Kolossense, een van die boeke wat baie na my hart is, want het vertel vir my 'n bietjie meer van my mensheid, en wat die Here Jesus eintlik vir ons kom doen het. Nou, Paulus is onder huisarrest, hy was nie self in Kolosse gewees of Kolossense gewees nie, en daar is 'n man met die naam van Epafras, jy kan na vers 7 gaan lees, van hoofstuk 1, wat eintlik die gemeentetjie begin het, en hy kom nou daar by Paulus aan, en hy vertel vir Paulus bietjie van wat aangaan, hy is bekommerd oor die gemeente, wat so vasgevang is in sekulêre gedagtes en filosofie en gewoontes en godsdienst, baie bekommerd oor die gemeente wat dan verward is oor wat godsdienst is, wie die Here nou is, soms hulle in sommige die besnijdenis vasthou, ander het Griekse gode wat hulle belangrik is, en dat is die Here Jesus Christus wat vir ons eintlik die antwoord is vir al hierdie dinge. En dis so asof Paulus luister na hierdie man, en dan skryf hy Kolosse, die brief van Kolossense, skryf hy dan vir die gemeente, en ons gaan 'n bietjie so vir die volgende paar weke gaan ons deur hierdie toer of hierdie brief toer met verskillende temas wat Paulus hanteer. Paulus kom en hy kom maak die grond, die fondasiestelling van waaroor alles gaan in ons Christendom. En ook vandag nog is dit net so waar, waarin hy die Here Jesus Christus kom verklaar, of nie verklaar nie, kom uitlig vir hulle. En hy kwalifiseer dit as volg daar in vers 19 van ons 1 lesings die volgende in 20 vers 19. God het besluit om met sy volle wese in hom te woon, dis nou in Jesus, en om deur alles met homself te versoen. Deur die bloed van sy seun aan die kruis het hy die vrede herstel, deur hom het alles op die aarde en in die hemel met homself te versoen. Hy wil graag Jesus uitbeeld as die seun van God, God self, maar die tema van hierdie twee verse is versoening. God wil versoening bring tussen ons en hom. En daarmee saamgeloop in die tweede opdrag wat die Here vir ons gee, die Here Jesus self ons uitspel, ons moet ons naaste lief hê soos ons self, ook versoening onder mekaar. Jy sien die frustrasie en die stryd en die ellende het begin in die tuin, toe Adam hom afsny van Eva af. En Eva het nie geweet waar hy moet gaan, en sy sny hom sommer net af, en sy gee die duivel die skuld, of die slang die skuld. En daar is hierdie twee mense so eensaam en alleen, in hulle teenwoordigheid is hulle nie versoen nie. En dan kom die Here Jesus in die Nuwe Testament, en hy kom leer vir ons hoe, dat hy ons met die Vader eerstens versoen. En as ons met die Vader versoen is, kan ons met mekaar versoen wees. As hy nou themaatjies vir vandag, wat ek graag vir julle wil laat, wat baie swaar op my hart lê,
is baie keer die onversoenbaarheid tussen mense. Daar kom baie mense deur my beradingskantoor. Wat so moeilik is om mense te kry om net weer met mekaar te kan versoen. Dis so maklik. Soos aan die Here, sê Efesiërs, dat 'n man sy vrou lief hê en 'n vrou natuurlik baie verskriklike woord ons nie wil hoor nie, moet onderdanig wees, al begeet as 'n man wees, sê Genesis. Slegs in die Here Jesus Christus is daar versoening. Weet nie, gaan dit in jou lewe nie. Weet nie waarom jy moet versoen nie. Mag die Here vir jou wysheid gee in die dag om te glo en te verstaan en te beleef van wat Jesus vir ons kom doen het. Hy wil nie hê ons moet vyandigheid lewe teenoor mekaar nie. Hy het gekom juist dat ons versoening met die Vader kan hê en vrede kan hê. En so kan ons onsself lief hê sodat ons ons naaste lief het in hierdie versoening waartoe ons roep. Bid so in hierdie dag vir rustigheid in mense se lewe. Mooie woorde wat met mekaar praat, mense speel weer mooi met mekaar en hulle soek na vrede en initiatief vir vrede kom van ons af as ons versoen met mekaar. Mag die Here vir jou seën. Ek weet nie of hierdie gedagte vir jou is nie, maar mag die Here vir jou seën waar ons dagliks worstel met hierdie versoening waartoe ons as kinders van die Here geroep word. Kom ons bid net saam. Here, dankie vir die knegt Paulus wat vir ons kom bemoedig hier in 2023. Dat ons die voorreg het om te weet, U stel ons in staat om met mekaar te kan versoen. Eerstens mans teenoor vrouens, teenoor kinders, en dan die belangrikste van alles, Here, ons versoening teenoor U, wat U deur die Seun Jesus Christus vir ons bewerk het. Dankie Here vir die seëning wat U vir ons kom gee, die bonte verskeidenheid van U seëne kom salf U vir ons, dat ons weet dat ons in vrede met U kan lewe. Seën my vriende en almal wat nou luister na hierdie video, ons is soekend, ons vra om genade en asseblief Here kom leer vir ons hoe kosbaar hierdie versoening is wat U vir ons bewerk het en help ons om dit te beleef ook. Amen. Amen. So, dit is baie mense baie slim is oor wat die wêreld nodig het. Die wêreld kan net versoen word in die Here Jesus. As jy miskien 'n probleem daarmee het, kontak my. My besonderhede is oral beskikbaar. Volg net die video se links oral en jy sal my in die hande kry. Ek het geleer die Here Jesus bring versoening na 'n lewe van rebellie in my hart. Het die geleerde Here bring vir ons die versoening. Al die eer behoort aan die Here Jesus. Seën tot volgende week as ons verder gaan op hierdie reis in Kolossense van hier uit. Help ons baie uit en onthou wees lief vir die Here want hy is baie lief vir jou. Met ons met God versoen. Tot ziens. Ons volgende keer mekaar sien. Sterke leeuw van Juda, Jesus, die vlekkelose land, Jesus, oorwinnaar oor die dood, Jesus, U is oneindig groot, U is vir ewig. U is vir altyd, en ek weet U sorg vir my. Word verheerlik, word verhoog deur al die lof wat juig in my. Kom verander, kom vernuwe, hier die passie binne my. Jesus, dit gaan alles net oor U. Yeah.